Ons almal het al van die vloedstories gehoor in Suid-Afrika, onder andere die vloed in Laingsburg. Nou, dit gebeur wanneer 'n damwal bars. Nou, wanneer 'n rivier oorstroom, wanneer hy so vol word as gevolg van reën, dat daar nie meer uitlaatplek is nie, dan kan die damwal net nie meer daai druk hanteer nie, dan bars hy. En al die goed wat uit daai rivier uitkom, die sluk en modder en water, wat ook al in daai rivier is, dis nie 'n mooi prentjie nie. En dit verwoes omtrent alles. En dit is dieselfde in ons geestelike lewe ook. Daar's soveel dinge wat ons opkrop, soveel dinge wat ons net nie kan laat uitgaan nie. Dit oorstroom basies hier in ons harte. En die dag wanneer daai damwal van ons geestelike lewe bars, kom al daai goed uit. En dit is nie 'n mooi prentjie nie. Dis nie 'n mooi oomblik nie. Glad nie iets wat een van ons wil beleef nie.